'n hartlike goeiemôre en 'n hartlike welkom aan elkeen wat ook vanoggend na ons erediens se opname kyk. Ons begin die erediens vanoggend met die woorde van 1 Johannes 1, daar vanaf vers 5. God is lig en daar is geen duisternis in hom nie. As ons beweer dat ons aan hom deel het en ons lewe in die duisternis, lieg ons en handel ons nie volgens die waarheid nie. Maar as ons in die lig lewe soos hy in die lig is, het ons met mekaar deel aan dieselfde gemeenskap en reinig die bloed van Jesus, sy seun, ons van elke sonde. Amen. Liewe broers en susters, liewe jongmaats, ek groet julle vanoggend. Ek groet julle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Mag julle vanoggend hier in die erediens en ook hierna sy genade en sy barmhartigheid en sy vrede beleef. Ons loflied gaan ook oor lig. Oor God wat die lig is wat deur die donker skyn. Die pragtige Vonk 2:7:7. Ons gaan daarvan al 3 die verse sing. Neem net kennis dat ons vers 1 en 2 saam met die refrein sing, maar dat ons nie die refrein in die 3de vers sing nie. Kom ons sing hierdie pragtige lied. Deur die donker skyn, hier is die een wat duister laat verdwyn. Skyn in ons harte, dryf die donkerheid. Skyn in ons lewens tot in ewigheid. Jesus Christus, ons koning, ons buig voor U neer, buig voor U neer. Jesus Christus, ons God en Heer, ons bring nou aan U die eer. Die dood verslaan, U het as koning by die graf gegaan. Breek uit die bande, gooi die booie neer. Ons gesoewenaar sal met U ons Heer. Jesus Christus, ons koning, ons buig voor U neer, buig voor U neer. Jesus Christus, ons God en Heer, ons bring nou aan U die eer. U is die bruidegom en ons die bruid. U ons vir die bruilofsmaaltyd tyd. Dadelik ons geloof aanklink Gods dankbaarheid. Ons bly by U tot in die ewigheid. Julle weet mos, dis een van my gunsteling liedere hierdie, né? Dit is daarom 'n baie kosbare melodie met sulke waarwoorde. Kom ons bid saam. Hemelvader,
U het ons nou al volgend deur die fotum en ook deur hierdie lied herinner dat U die lig is. Ons konsentreer so baie op die donkerte, op die duisternis. En daar is baie daarvan. Maar baie dankie dat U vir ons vandag net weer illustreer, herinner dat U lig is. Dat daar geen duisternis in U is nie. Dat U lig so helder en so skerp is, dat U alle duisternis neutraliseer. Toe U deur U seun mens geword het, vir ons sondes aan die kruis gesterf het en opgestaan het, het U die duisternis 'n nekslag toegedien. En nou wag ons in afwagting vir daardie dag wanneer U terugkom, wanneer die duisternis finaal en vir ewig deur U as die God van lig vernietig sal word. Hemelvader, daar is broers en susters in ons midde wat regtig vanoggend 'n behoefte het aan U lig. En soms voel dit vir hulle maar donker, ook as gevolg van hulle gesondheid, want hulle is ook maar net mense soos ons. Laat hulle asseblief U lig in hulle donker omstandighede beleef. Ons bid dit vir Leslie, vir Joan, vir Jan en vir Dirk. Dankie dat hulle juist deur die feit dat hulle ontslaan is uit die hospitaal uit, iets van U lig ervaar. Dankie Here dat dit ook met Naggie goed gegaan het in haar operasie. Maar ons bid vir Anthony en vir Ria, wat nog steeds in die hospitaal is. En so ook vir Marius en vir Morney, vir Tanya, vir Johan en vir Monty, wat besig is met hulle behandeling. Ons bid ook vandag vir Fransie en die res van die familie, wat baie hartseer is. Ag Here, laat U lig asseblief ook oor hulle skyn in hierdie moeilike tyd. U gee vir ons vandag die voorreg om weer met al ons jeugaktiwiteite te begin. Hemelvader, ons bid ook dat U vir elkeen wat verantwoordelik is vir daardie jeugaktiwiteite lig sal gee hoe om hierdie kwartaal aan te pak. Hoe om die kinders en jong mense te hanteer, dat hulle deur U lig gelei sal word. Ons bid dit in die besonder vir Barbara met die kinderkerk, vir Teresa met die junior kategese en vir Reinhou met die senior kategese en die jeugaande. Ons bid dit ook, liewe Here, vir elke mamma en papa wat die program by die kinderkans hanteer. As ons so bid, Hemelvader, dan voel ons alreeds hoe die lig in ons donker wêreld begin inskyn, ook in ons elkeen se lewens. En daarom bid ons dat waar ons nou U woord gaan lees en gaan hoor wat U vir ons wil sê uit U woord uit, ook deur die boodskap, dat U lig vir ons sal opgaan, ook in terme van wat U vandag vir ons wil sê. In Jesus se naam, amen. Tjoe, my koek lyk lekker, né? Ek het gister 'n boodskap uitgestuur, waar julle moes raai watter verjaarsdag en ouderdom ons hierdie naweek vier. En baie dankie vir almal wat deelgeneem het aan die kompetisie. Daar was sommer baie inskrywings en 'n klompie baie interessante antwoorde. Ek het dit nog geniet. Daar is daarom 'n paar mense, nogal 'n hele paar mense om die waarheid te sê, wat die antwoorde reg geraai het. Ek het nou hulle name hier in hierdie hoed op die kansel gesit.
En ek gaan nou vir Annetjie vra om gou boontoe te kom en vir ons die gelukkige persoon te trek. So as jy nou nie 'n wenner is nie, kan jy nie vir my kwaad wees nie. Dan moet jy vir Annetjie kwaad wees. Maar sy kan dit vat. Jy moet vir die mense wat in die hoed gegooi het kwaad wees. Sy het regtig nie gekyk nie en sy het hom goed geskommel. Die wenner is Celia van Sy. Baie geluk Celia. Nou Celia, die goeie nuus is, dis nou nie asof jy die alreeds by die vlooimark is nie, daarom gaan die goeie nuus nog nie humoristies wees. Jy kan jou prys kom opeis Vrydag aand met die vlooimark. En raai wat is jou prys? Jou prys is 2 gratis vetkoeke met maalvleis of 2 gratis roosterkoeke met maalvleis. Maar nou werk sy self daaraan, so ek weet nie hoe gaan ons nou hierdie storie uitsorteer. Maar is ten minste verniet. Baie geluk Celia. Broers en susters, die antwoorde in die kompetisie is Durban Wes en 85. Ons gemeente het gister verjaar. Toe was die gemeente presies 85 jaar oud. Durban Wes gemeente, of die Weskerk soos dit in die volksmond bekend gestaan het, is op 25 Julie 1941 in die Tweede Wêreldoorlog gestig, toe dit van Durban Sentraal Gemeente afgestig het. Op daardie stadium was Seaview, Bel Air, Hillary, Melbourne, Eskom en Pinetown deel van die gemeente gewees. Dit beteken ons almal het ons ontstaan op 25 Julie 1941 gehad. Met die stigting van die gemeente was daar nogal baie lidmate. Die bronne sê vir ons 1075 siele in daardie gemeente. Die eerste kerkraadsvergadering het op 1 September 1941 in die huis van die Van X in Seaview plaasgevind. Hier is 'n foto van hulle huis. Hierdie nuut gestigte gemeente was ook die trotse besitters van 'n kerksaal in Pinetown. En hier is 'n foto van daardie kerksaal. Die gemeente het ook 'n stuk grond en 'n opstal in Seaview gehad. Al wat nog gekort het, was 'n leraar vir die gemeente. Die eerste leraar van die gemeente, Dominee Coligny Nel, is beroep op die 17de November 1942. Hier is 'n foto van Dominee Nel. Nogal 'n mooi ouetjie. Dit klink vir my, hy was 'n reguit ou. In sy eerste kerkraadsvergadering het hy klaarblyklik gesê: God is 'n God van orde en verlang dat alles op kerkraadsvergaderings ordelik moet geskied. Daarom vermaan ek dat alle praatjies buitekant die vergadering gestaak moet word en versoek ek kerkraadslede om alles wat hulle verlang om te sê op die vergadering te sê, sodat die nodigheid om buitekant te praat nie hoef te bestaan nie. Nou gelukkig het ons nie vandag sulke probleme op die kerkraad nie. Hier is 'n foto van die eerste pastorie waarin Dominee Nel gewoon het. Na 'n paar jaar in daardie pastorie rapporteer hy: daar is nog die merke van mif of van die gevleelde insekte wat
ook die oorlogskaarste moes gevoel het, die boeke in die badkamer gevind het, daar was nie boekrakke vir sy boeke nie, en begin knaag het aan die gom van die omslag. Arme Dominee Nel. Ek dink nogal, hy sou ons huidige pastorie baie waardeer het. In sy intreepreek het hy gepreek uit Filippense 2, vers 12 tot 18. Dieselfde gedeelte is vandag nog net so van toepassing as wat dit 85 jaar gelede was. Kom ons lees dit saam en ons gaan dit uit die 2020 vertaling lees, wat dieselfde soort vertaling is as die 33 vertaling wat hy gebruik het. Ons lees vanaf vers 12. Daarom, my geliefdes, soos julle altyd gehoorsaam was, nie net in my teenwoordigheid nie, maar nou ook nog veel meer in my afwesigheid, werk met vrees en bewering aan julle verlossing. Want hy, wat die gewilligheid en die optrede in julle bewerk, soos hy dit goed vind, is God. Doen alles sonder kla en teepraat, sodat julle sonder blaam en onskuldig kan wees. Kinders van God, smetteloos, te midde van 'n krom en ontaarde geslag. Julle skyn onder hulle so sterre in die heelal, deurdat julle vashou aan die woord van die lewe. Op hierdie manier sal julle op die dag van Christus my rede tot roem wees, sodat ek nie vergeefs gehardloop of my vergeefs ingespan het nie. Maar al word ek ook as drankoffer uitgegiet oor die offer en bediening van julle geloof, verbly ek my, en verbly ek my saam met julle almal. Verbly julle ook so. Ja, verbly julle saam met my. Tot sover die skriflesing. In beide vertalings, dit is nou die 1933 vertaling wat Dominee Nel gelees het, die 2020 vertaling wat ek sopas gelees het, en so ook die 1983 vertaling, is die opskrif bokant hierdie skrifgedeelte dieselfde. Ligdraers in die wêreld. Paulus verduidelik hier in die jaar 62 na Christus vir die Filippi gemeente wat die hoofrede vir hulle bestaan in Filippi is. Om ligdraers in die wêreld te wees. Dit is hoekom Dominee Nel hieroor gepreek het in 1941. Die nuut gestigte gemeente moes besef waarom hulle hier in hierdie deel van Durban is. Om ligdraers in die wêreld te wees. Dit geld nog net soveel vir ons, wat in 85 jaar verskillende gemeentes geword het, die volle sirkel geloop het en vandag weer by mekaar is. Ons het in 2026 presies dieselfde missie en opdrag. Wees ligdraers in die wêreld. Paulus gee in hierdie skrifgedeelte vir ons 4 praktiese voorbeelde wat dit beteken om ligdraers in die wêreld te wees. Die eerste een, werk met vrees en bewering aan julle verlossing. Dit klink vreemd op die oorlê, want Jesus het tog alles gedoen vir ons verlossing. Hoekom staan hier dan, werk aan julle verlossing? Ja, Jesus het alles gedoen vir ons verlossing. Maar dit is nie waar dit stop nie. Hierdie verlossing moet nog tot sy volle voltooiing gebring word. Onthou julle hoe ek dit verlede Sondag verduidelik het? Ons is vrygekoop. Leef dan as
vrygekoop is. Dit is waaroor dit hier gaan. Leef as vrygekooptes 'n onberispelike lewe. Maak sigbaar en hoorbaar wat en wie in jou hart is. Regverdigmaking wat oorgaan in heiligmaking. Omdat hy weet hoe moeilik dit is, en dat ons dit nie self kan doen nie, verduidelik Paulus dat so 'n lewenswyse net moontlik is, omdat God die gewilligheid en optrede in ons werk om dit te doen. Soos ons verlede week gesê het, hy laat ons so leef, omdat hy deur die Heilige Gees in ons woon. Paulus voeg by, leef so met vrees en bewering. Onthou oor wie gaan dit eintlik, as jy so leef of nie so leef nie. Oor God en sy eer. As ons so leef, eer ons hom. Wat sê dit oor ons gevoel vir hom, wanneer ons nie so leef nie? Paulus smeek hulle om gehoorsaam te leef, al is hy nie nou by hulle nie. Daar moet nie 'n dominee of geestelike leier nodig wees om ons elke keer te motiveer om reg te lewe nie. Die Here Jesus, oor wie se vernedering en verhoging terwille van ons hy sopas in vers 5 tot 11 geskryf het, moet vir ons genoeg motivering wees. Die tweede praktiese voorbeeld van ligdraers. Doen alles sonder kla of teenpraat. Paulus gee hier 'n voorbeeld van hoe ons as verlostes moet leef. Die oorspronklike Griekse woord vir kla beteken murmureer. Jy het seker daai woord al iewers gehoor. Murmureer. Murmurering is 'n onderduimse gekla of ontevredenheid. 'n gebrek aan vertroue in God se voorsienigheid. Murmurering is 'n kanker wat groot skade in 'n geloofsgemeenskap, in 'n gemeente kan aanrig. Hierdie murmurering herinner ons aan die Israeliete, wat so gemurmureer, so gekla en teengepraat het, so gemoun en gegroun het in die woestyn. Al het God vir hulle manna en vleis voorsien, en al was hy by hulle in die tabernakel, en al het hy hulle gelei deur die wolkkolom en vuurkolom, het hulle nog steeds gemoun en gegroun. Dit gebeur so maklik, dat ons in die greep en groef van moun en groun val. Dit begin by iets kleins, en naderhand is dit soos Vrydag aandse vetkoekdeeg, wat rys, en naderhand is alles sommer verkeerd en sleg. Dan is ons eenvoudig net negatief, en sien niks positiefs raak nie. In die proses maak ons almal rondom ons negatief. Tot so mate dat mense nie meer saam met ons wil wees nie. Ja, soos die Israeliete is ons in die woestyn met al sy uitdagings. Maar die vraag is, sien ons die manna en kwartels en tabernakel en die wolk en vuurkolom, sien ons vir God raak? Sulke negativiteit pas eenvoudig nie by kinders van God nie, sê Paulus. Dit is hoe die wêreld is, die krom en onaarde en verdraaide wêreld. As God se kinders mag ons nie so wees nie. Ons het tog vir God as ons God,
Anders is daar geen verskil tussen ons en die wêreld nie. Nommer 3. Skyn soos sterre in die heelal. Hoekom moet ons onberispelik lewe? Hoekom moet ons nie die hele tyd kla en teepraat nie en positief wees? As ons vashou aan die woord van die lewe, die Bybel, en daarvolgens lewe, dan lyk ons anders as die wêreld rondom ons. En dit is die punt. Ons moet anders lyk en klink as die wêreld. Ons moet uitstaan soos 'n seer oog, asof ons eintlik nie hier hoort nie. Ons moet weird wees vir almal rondom ons. Jesus self het gesê, ons is in hierdie wêreld, maar nie van hierdie wêreld nie. Ons is nie burgers van hierdie wêreld nie, ons is burgers van God se koninkryk. Die rede waarom ons in hierdie wêreld is om hier anders te wees. Ligte te wees in hierdie donker wêreld. Ligte wat wys na Jesus, die lig vir die wêreld. Die 2020 vertaling stel dit nog sterker. Ons is soos sterre in die heelal. Wie se ligte so sterk en oor 'n groot afstand sigbaar moet wees, soos die sterre in die naghemel. Sterre wat wys na die Skepper van die heelal. Dit is waarom ons elkeen in ons gemeente hier is. Om so te skyn dat God deur ons na die wêreld toe kom. Sodat ook hulle, soos ons, die geleentheid het om gereed te wees vir die dag van Christus se terugkoms. Daardie dag, wanneer elke knie voor hom sal buig en elke tong sal erken, Jesus Christus is die Here, tot eer van God die Vader. En dan Paulus se 4de praktiese voorbeeld. Onthou, dit gaan oor ligdraers in die wêreld. Wees bly. Wat as dit nie goed gaan nie en ons nie lus of krag het om te skyn nie? Ons nie eers lig in ons eie lewens, in onsself het nie. En dan sê Paulus, ons moet in sulke omstandighede nog bly wees ook. Om bly te wees, wanneer dit goed gaan, is maklik. Maar dit is 'n ander storie om bly te wees wanneer dit nie goed gaan nie. Wanneer jy getref word deur misdaad. Wanneer jy jou werk verloor. Wanneer jou bankrekening leeg is. Wanneer jy of jou geliefde terminaal siek is. Wanneer dit moeilik is om aan te hou glo. Paulus het dit geweet en self beleef. Terwyl hy hier skryf, is hy in 'n donker tronksel, 'n gat in die grond, waar hy in voetboeie is en met kettinge vasgeketting is aan 'n wag. Sy bloed, sê hy, is dikwels as drankoffer uitgegiet. Alles wat sleg is, het met hom gebeur. Maar tog was hy bly. Hy was nie bly omdat hy 'n supermens was of heeltemal rekening met die werklikheid verloor het nie. In Filippense 4, vers 4 skryf hy: Wees altyd bly in die Here.
Ek herhaal, wees bly. Al gaan dit hoe rof, al is ons geloof onderdruk, al voel dit vir ons asof ons as 'n drankoffer uitgegiet word, kan ons nog steeds bly wees. Nie omdat dit noodwendig beter gaan nie, maar omdat ons weet, die Here is by ons. Hy is in beheer. En hierdie slegte sal verbygaan. Al is dit eers vir ewig by hom. Blydskap word nie bepaal deur ons omstandighede nie, maar deur die Here en ons geloof en vertroue in hom. Wanneer ons so bly is, al gaan dit moeilik, versterk ons ander mense rondom ons geloof. En is dit dikwels die eerste tree vir iemand in die wêreld se ongeloof, om in geloof te begin verander. Dit alles, hierdie 4 voorbeelde wat daar op die skerm staan, is baie ekstreem en radikaal net. Kom julle dit agter? So anders, so vreemd, lewe onberispelik, wees positief, skyn, wees bly. Omdat dit so anders, vreemd, ekstreem radikaal is, sal ons uitstaan. Nie om die lig op ons te laat skyn nie, maar om Jesus se lig in ons sigbaar te maak. Net soos in 1941 is die opdrag vir ons gemeente nog steeds: wees ligdraers in die wêreld. Gaan ons, soos die eerste Durban Wes gemeente, weer vandag, op ons 85ste verjaarsdag, die uitdaging aanvaar, om God se ligdraers te wees. Amen. Hemelvader, U het vanoggend baie duidelik, helder en duidelik met ons gepraat uit U woord uit. U het vir ons gevra of ons soos ons voorsate nog steeds hierdie uitdaging aanvaar om U ligdraers in hierdie wêreld te wees. Hemelvader, die antwoord hierop lê nie in kerkraadsbesluite nie. Dit lê selfs nie in hierdie erediens nie. Dit lê in ons elkeen se harte. Want die gemeente hier, is nie 'n vergadering nie. Is nie net 'n byeenkoms nie. Is nie 'n gebou nie. Die gemeente hier is elkeen van ons. Van die jongste tot die oudste. En daarom moet ons elkeen vanoggend voor die antwoord. Gaan ons elkeen 'n ligdraer vir U wees? Ons mag dalk sê, maar my liggie is so klein. Gaan dit enigstens 'n verskil maak? Maar dan sê U vir ons, wanneer julle klein liggies almal by mekaar kom, maak dit 'n reuse verskil. So 'n verskil, dat julle so sterre in die heelal
skyn. O Heilige Gees, net U kan ons so laat skyn. Hierdie voorbeelde wat U vir ons gegee het, is eintlik moeilike voorbeelde. Dit is so teen ons grein in. En daarom, as U dit teen ons gaan laat gebeur nie, gaan ons glad nie hierdie voorbeelde uitvoer en enigstens selfs 'n klein flitsliggie vir U wees nie. Ons kan dit net onder U leiding doen. Want net U kan ons onberispelik laat lewe. Net U kan ons positief laat wees. Al is daar soveel negativiteit rondom ons. Net U kan ons waarlik vir U laat skyn, vir U laat uitstaan. Net U kan ons laat bly wees. Al het ons soveel rede om nie bly te wees nie. Net U kan dit alles in ons laat gebeur en ons so U ligdraers maak. O Heilige Gees, doen dit asseblief in ons. Verdryf asseblief die duisternis. Verdryf asseblief negativiteit as daar negativiteit is. Verdryf asseblief klein geloof en ongeloof waar ons daarmee worstel. Vul ons so dat ons nie anders kan of wil as om helder en duidelik vir U te skyn. Hemelvader, baie dankie dat U sedert 1941 al vir soveel dekades hierdie gemeente wat toe begin het, gebruik het om U lig uit te straal. U daardie gemeente, hierdie dekades, versprei in verskillende gemeentes, wat weer op verskillende plekke net so duidelik U lig uitgestraal het. En nou is dit so wonderlik dat U ons almal na 85 jaar weer bymekaar gebring het, soos in 1941. En vir ons wil sê, nou moet julle weer saam skyn in hierdie wêreld. Hemelvader, dit is donker in ons wêreld. Dit is donker hier in ons woonbuurtes. U lig is so nodig. En U gee vir ons die voorreg om U lig te wees. Baie dankie, liewe Here Jesus. In U naam en deur U moontlik gemaak. Amen. Ons gaan nou, terwyl ons sit, die seënlied sing, die 268. En as sien ek het die woorde aangepas, en die woorde hulle verander na ons. So dis 'n gebed, wat ons vir ons gemeente bid, en ook vir elkeen van ons in die gemeente. Kom ons sing dit sittende. Kom ons dien die Here met ons liefdegawes.
dankie diakens en Marie vir die pragtige orgelspel. Ons sluit die erediens af met lied 488, al 15 verse. Helder skyn u lig vir die nasies. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met ons gemeente en met elkeen van ons wees en bly, net soos hy die afgelope 85 jaar met ons was.